gou aan jou baie duidelik maak dat ek geen tax skills gehad het toe ek hierdie besigheid begin het nie, né? Toe ek so 'n tyd terug my laptop gekoop het, het ek vir my vriend gevra, "Kyk hierso, hoe sit 'n mens hierdie ding aan? Ek weet nie eers nie." Dit is hoe tegnologie gestremd ek was, né? Ek kan definitief nie sê ek is 'n bof nie. Ah ah. Maar ek het soveel geleer met hierdie geleentheid, né, hierdie program. Dit leer jou stap vir stap, trekkie vir trekkie. Jy kry daily video's, jy kry training. Dis alles, it's done for you. It's a proven blueprint system. Nou al wat ek vir jou vandag wil sê, is hou op bang wees. Dis normaal om bang te wees. Ja, dit is menslik om bang te wees. Maar hou op bang wees. Vat die kans. Jy het absoluut niks om te verloor nie. Onthou, jy maak 'n 100% wins. So, jy het regtig een kliënt nodig om jou geld mos nou terug te maak wat jy ingesit het om die besigheid te koop, né? Een kliënt. Nou daai is doable. Jy het niks om te verloor nie. Hoekom is jy nog steeds bang? Wel, dit is ietsie wat my brein ook getrigger het, want ek was ook uit bang een gewees. Maar vandag kan ek sê ek maak 'n geldjie aanlyn. Ek leer daagliks, ek verdien 'n dollar inkomste. En ek het daai kans gevat. Wie nie waag nie, sal nie wen nie. En as hierdie jou enigstens uit jou comfort zone uitstoot, well done, well freaking done. Dan weet jy mos nou jy is op die regte pad. Nou toe, kom ons vir my pad hier onder en ek stuur die inligting vir jou.